Sê oor hierdie is 'n plan vandag. Jy ly mos aan hoogtevrees. Stilte. Welkom. Sal ek weer met jou gesels? Sal ek weer met jou gesels as ons klaar is? Jy gaan nou met my moet gesels as hulle my oor die afgrond gestoot het daarbo, dan kan jy weer met my gesels. Maar tot tyd terwyl dit nie gebeur het nie, het ek nog nie gelisseply nie. Jy weet mos ek klou aan alles vas. Ja, ons gaan try. Dis reg. Ja. En hoe voel jy? Opgewonde? Nee, ek dink ek is meer bang as wat mamma. Mamma kom geen. So hoe voel mamma oor hierdie? Baie opgewonde. Ja. Ek gaan lekker baie mooi natuur sien oor daai watergate en alles. Ja, wat ek miskien nie gaan sien nie. Maar jy moet net almal onthou die briek te trek, hoor. Ja. Hulle het gesê anders is ons 'n painting in die rotse. Jy raak 'n Bushman painting as jy nie die briek trek nie. Okay, julle kom ons gaan kyk of hulle kan regkry. Kom saam. Dis mevrou se fort. Daar is die briek. As hy. Gekiete gekeer. O, jessie. Laat ons maar kyk. Ek is nou nogals baie opgewonde, ek moet sê. Ja, ek is ook opgewonde, hoor. Dis reg, kom ons gaan doen dit. Ek wil nou nie sê laat hy val waar hy wil nie. Hoe lank is hierdie trippie nou? Dit hang nou af. Hoe bang julle nou is, as nou julle baie bang is, dan gaan dit 'n bietjie langer vat. Dan gaan dit omtrent so 2 uur. Hulle gaan sukkel om my af te kry oor daai afgrond. Ja, maar hierdie trippie vir die bus, hoe ver is dit wat ons nou gaan doen? Ons is 4 km op, mevrou. Okay. Dan gaan daar op in die berg aan daai kant van die berg. Okay. En dan sê jy daar's 8 lyne, ja. 8 lyne. Die eerste lyn is dit om vir jou te leer met 'n briek. Daar is net so. Jy dink jy maak my bang. Hier gooi ons die Kaapenaars af vandag. Mooi. Hoe oud is jou ma? Sy is vandag 87. 87? Ja. Okay. Kom. So 'n bietjie asemverjaagie op. Ons is amper daar in Amerika, kom. Dit is seer as wat. As die eerste enetjie. Die munisipaliteit lei daarvoor. O, jene. Is jy hier? Ons man in Murray. Mevrou Wright? Nee. Nee. Sy stap vir my maak hom klaar. Dis baie vinnig. Hy kar mevrou nou weet. 80, 60 km/h. So ons gaan met julle aanklip soos die. Dan stap julle op die af tot heel onderste briek. Dan kan jy nou lekker gaan sit. Maak jouself lekker gemaklik in jou hande. As jy reg is, kan jy van jou hande so omhou of so om. Oké, as jy die paard gaan opstoot, dan gaan jy gly. Hou hom daar in die lug. Die gids aan die ander kant gaan vir jou handsinnig soos die briek, dan trek jy hom af. Maar ons maar die heel eerste een vat vir ons. Nee. Ja, laat ek tog maar die eerste. Ja, vat die eerste een as dit verby. Dan kan ieder daar vir ons aan die ander kant dan wy. Ek is veilig, ek is veilig. Hy het op sy voete geland, maar dis omdat hy goed is. Ja, hy is nog goed in die besigheid nog. Ek kom maar vir daar afstap asseblief. Ek kan maar net hier agter. Daar kan iemand by sit, ek hou vas hom. Sit maar vir lekker hier op 'n stoel sit. Ontspan lekker daar. So sit maar daar. Kom mamma. Voel dan nie van reg. Ja. As hy. Sit maar nog lekker, sit maar nog lekker. Hy skop die bene, uit daar. Sien. Net so. Nou, wag, kom ons gaan net weer, maar hy is nou op die briek. Ja, dan jy moet hom nou oplig, dan gaan hy gly. Nou, maar moet ek hom nou al oplig? Jy moet hom nou al oplig. Oké. So. Ja. Maar dan moet ek hom so. Hou, ja, dat is beter, ja. Laat hy meer krag om te trek vir briek. Ja, dan so dan gaat hy meer krag uit die briek. Maar dis ongemaklik. Oké, dis reg. Maar blijf eens, hy wil op as hy wys met die hand af briek. Stadig, ek het dit nog wel lekker gemaklik. En net waarom daar pas ek wys om te breek, dat trek ek die brieke af, né? Af, ja. Okay, gaan nou. Hupsie. Ja, Stoot hom op, mamma. Stoot op. Stoot op, laat hy eers Stoot op. hardloop. My sit er vas hom. Luister, ek Lekker gemaklik. Ja. Ag gaan nie. Al die weer hy weer dop, né? There we go. Lekker. Weer. Okay, that's hy. There we Daar is go. hy. That's hy. Ek het die kabeltjie afloop, hou so op die hout, hou die blik op die lyn gou hier. En dan die kabel oplig en dan gaan hy. Jo. Yes, dit is mooi af, né? Daar is iets in soos Jan sê. Hy is in. Ons het maar onder drink as het klaar is. Ons sit ek op vas hom. Kyk, ja, kyk. Kyk, kyk. Zo, lekker hom sit lekker, kom maar lekker hier sit daar. Sy. Ek weet het. Ja, gemaklik? Ja. Daar gaan hy. Geniet hom. Lig hom op. Lig hom op, lig hom op, lig hom op. Op. Hasie. Okay, gaan ons. Ja, lig die bene op my op my. Ah, gaat hy. En wat sê jy? Nee, dis flippend lekker. Dis lekker, Dis né? baie lekker, ja. Yes. Dis nog steeds hoog hoor. Ah, ek Maar weet nie. ek is nie bang vir die hoogte nie. Ek is bang eintlik Ja, weer jy ek gaan seermaak. ek hak vas op die tou dat ek myself moet omdraai. Ja. Kom maar stadig. Hasie, lig hom op, lig hom op, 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 op. Op, hasie. Dis mooi. Jy geniet dit nou. As sy. Ja. Volgende is jy. Moet ek gaan? Jy gaan. Dan gaan jy laat jy Here we go. Hupsie. Ah, kom hy maar na agteraf hoor. Sing hy kabeltjie. Hoe harder jy is, hoe vinniger kom jy. Here we go. Lekker man. Wonderlik. Ja, baie lekker. Absoluut wonderlik. Lekker. Laat die enetjie so kort, enetjie kort en vinnig. Voor van die middag af gaan maar so luggies begin 'n briek trap op hom hoor. Nie te hard en net so luggies. Ek moet vir die drukkie want ek kom nie. Sy. Hoppa. Okay, weer dit op. Sorry. Sy. Baie dankie. Yes, dit is lekker hoor. Ek het nie geweet ek is so lig nie. Ek sê van volgende keer sal ek meer eet. Ja. Dankie. Hallo. Baie dankie. Ons sal net op die einde, né? Ja. Trek. As hy net so draai wie wys, dan trek jy die brieke weer af. Sy wil vas en vol. Lekker gemaklik. Ja. As jy geniet hom. Dankie. Dis jou skuld. Oh, hy is te hastig en dan is hy tweede keer wat hy hier op. Kyk hoe Martin wil overtake. Hæ? As die wind, as die wind. Nee. Waar moet ek nou? Ek het nog 'n voel die sterk is die wind hier bo. Here we go. Opstap. Jy het aspris. Hy het gesien ek is bang om te omdraai. Hoe was die lange gewees, lekker? Lekker ja. Tot ek gestop word in die middel. Maar volgende keer gaan ek meer pap eet. Want ek is te lig. Ek kan nie as hy so begin opdrand gaan, dan stop ek. Maar lig hom net op. Maar die volgende 3 gaan baie beter wees. Is dit? Ja. Die lang enetjie doen maar dat hy partykeer sit hy vas, partykeer maak hy mense. Yes. Ek is baie wind ook en as hy Check al hierdie kabels nie. los hy jou ook half pad. Ja, daar was nog eens baie wind nou, né? Ja, maar vra my gevoel. Ja. Ek het die wind gesien. Hy wind was baie kwaai. Dis, hulle daar laat hy. Dit is wel vinnig gelei. Baie vinnig. So, ons gaan 'n bietjie vroeër briek trek op die ene. Met hom gaan ek bo kom. As julle van hier af kyk, hier voor staan 'n boom, hier voor ons, hier langs die lyn. Hier op die rots staan so 'n groot boom. Ja. Julle vir my daar kan kyk, so begin 'n liggies begin trek. Okay. Okay. Dan al. Ek gaan baie geverander rond te kyk om 'n boom daar te sien. Ja. Ek dink ook so. En hierdie boom hier. Ja, daai grote wat daar so iets stuk langs die lyn. En dan gaan we op. Here we go. Dankie. Lovely, lovely. Dis hy, mooi mamma. Was hy lekker? Baie lekker. Dankie. Jy het maar hom gemaak. Ja. Ek het hom gemaak. Nou wil ek gou kyk waar is die volgende een. Ja, sal so 'n stukkie stap. Ja, die volgende enetjie. Sy. Alright. Nou raak dit lekker. Ek sê net vir daai die oorstap daar waar jy moet gaan sit. Daai was weer die scary gedeelte. Yes. Om vorentoe te gaan om te gaan sit daar. Nee, maar jy sit Hierdie vas, is nie nou meer man. scary nie. Nee, maar jy sit mos vas, jy hak in die ding. Nee, jy sê dit vir my lyf. Sê daai vir my staan dit ses body. Dis interessant. Bobbejane wat jy vir ons wil kyk. Kan vat asseblief. O ja, ek het daar nie vergeet om te. Want hierso gaan ek af. Jy moet vir jou vrou se rug lê hier. Dit gaat nie werk vandag. Gewoonlik ag die Bobbejane daar nie word uit mamma met 'n sobberheid sakkie vol peer. Maar vandag weet ek nie waar is hulle nie. Familie hier vanaf al die pad op die brieke ry. Omdat hy kort en baie vinnig is, gaan sy brieke af op die lyn. Heel pad. Heel pad, sal sy daar af. Dan die onderkant is 'n groen matras en dan jy met daai heel bo op daai matras. Dan gee jy nou lekker hoog. Aha. Daar is wat hy nou is. Dan jy met daar by die matras. Okay. Jy sê ek briek Al die pad met die brieke, ja. Daai man se onder mevrou. So. Dis dood. Die hele tyd ry ek so. Ja, asseblief. Maak my lekker sit. Pas op. Sit maar hier lekker. Daar sit. Jy stap ons staan. Ja, sit. Sit, lig hom net effentjies. As jy nou reg? Is reg. Ja. Ja, dis baie lekker. En mamma? Agterop sit daar, gaan hy. Lekker! Wow! Baie mooi. Lekker gemaklik, hoe voel hy aan die lyf? Daar is hy. You go, mom. Kom maar op en geniet hom hoor. Lig haar bene. Dink jy met jou bene ook oplig, dan jy jou bene lig, dan gaan jy vinniger, Dan gaan jy dink. vinniger, ja. Dis die triek. Sien, sy laat hang haar bene. Ek weet ook nie of my bene hang nie, maar Ja, as ek maar 'n bietjie afstap voel, jy wil vas hom. Lekker sit. As jy weer gaan lekker gemaklik. Daar is hy, geniet hom. Awesome. Jo. Dit klap van vlam, hè? Ja, ek dog toe af maar hoor. Dis onderdeel van my. Ek dink ek breek die ding. Is dit lekker? Heerlik. Julle weer kom. Ja, definitief weer. Nou nie volgende Sondag ja, asseblief. Ja, as ek 90 is, kom ek weer, né? Daar sy. Ah, sy. Awesome. Ek hoop julle het geniet. Baie Terug in Baie een stad. lekker. Ja, baie dankie. Ja, agter jou. Ja. Dat hy verbykom, want ek wil agter hom stap. En dan het ons sommer ons busse hierso. Ja. Dis nou wat 'n mens diens noem, né?